Die hen en arganolie vanaf Marokko is al beskryf as 'n vogwonderwerk vir droë en poreuse hare. Pomp so 3 hale van hierdie inblyoliebehandeling in jou handpalm en masseer dit deur jou hare en kopvel. Jy sal onmiddellik ervaar dat jou hare sagter voel. Om die vog verder uit te hou, masseer so 'n paar druppels krulversagter ook deur jou hare. Die Blue Stride Lotion seel elke haar met 'n onsigbare wakslaag. Soos Danila die produkte deur die hare kam, is dit asof die krul sommer van self sy stramheid verloor. Hou altyd jou haardroër se neusstuk in die rigting waarin jy die ronde borsel draai, want die rigting van die lug vloei dra ook by tot die gladblaas effek. Nou dat die hare klaar droog geblaas is, masseer altyd so 'n druppel smoothing silicone serum net aan die meer poreuse haarpunte om te voorkom dat dit vog uit die atmosfeer sal absorbeer.